Goeiemôre aan almal. Julle kan sien ek het 'n lekker baadjie aan en ek het 'n wessie en jong, ek is vandag reg vir hierdie dag. Koue en ek is nie vriende nie. Nou ja, ek hoor dit ryp oral en nog nie hier buite in Pretoria gesien nie, maar soos die weer ouens sê, dit op elders ryp dit. Eendag het my broer gesê hy gaan op elders 'n plaas koop, want op elders reën dit ook altyd. Nou ja, nou elders is dit koud en oral is dit kouer as wat ons hier kry, maar ons is nog steeds dankbaar. Ou Martien sal sê vir my, dis goed as dit koud is, want al die goggetjies moet doodgaan. So koue het ook 'n goeie rede. Ek wil nie oor die koue praat vandag nie, ek wil praat oor Jesus en ek wil op hierdie dag vir jou 'n mooi storie vertel wat Jesus gesê het uit sy eie mond uit. Nou ek gaan dit vir jou lees met Johannes 15, ja ek jok, Johannes 14, vers 23, ek gaan dit gou vir jou lees. Is jy reg vir my uit die ou vertaling? Gaan ek vir jou lees. En Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my liefhet, ek hoop dis ek en jy, as iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar. Kom ons stop gou daar. Sal hy my woord bewaar. Hierdie woord wat ek vandag vir jou sê, bewaar hom in jou hart. Wat beteken bewaar? Dis 'n kosbare skat wat jy hou en nie laat rond lê nie, dat iemand hom kom steel nie. As jy die Here liefhet, gaan jy sy woord bewaar. Hy sê, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom, en by hom woning maak. Is dit nie pragtig nie? Ek gaan dit weer vir jou lees. As iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal hom na hom toe kom en by hom woning maak, en ons sal by hom kom bly. So as ons die woord van die Here mooi na kyk, elke dag spreek ons die woord. Hierdie is die woord van die Here. Ons lees die woord. In die begin was die woord was by God en die woord was God. Die woord is Jesus. As ons Jesus bewaar en mooi na hom kyk, dan sal hy en die Vader by ons kom bly. Hier is die woning. Hier is die tempel van die Here. Daar is vir hom niks groter plesier dat hy in ons bly en ons deur sy oë kyk na mense nie. Dis 'n mooi woord, né? Sit die bril van Jesus op en kyk 'n bietjie anders na die wêreld. Kyk anders. Ek kan deur my eie vlees na die wêreld kyk, dan sit moeilikheid, dan kom die negatiewe goed uit. Dan luister ek nie na die woord wat ek bewaar nie. Dan kom die gemors wat ek in my hart bewaar. O, die vraag is wat ek wil vra. Hoeveel verskoning bewaar ek elke dag van die wêreld? En hoeveel bewaar ek elke dag van die woord? Die woord sê vanmôre, as ek sy woord bewaar in my, dan sal dit met my goed gaan. So vanmôre wil ek vir jou hierdie klein eenvoudige woordjie net sê. Die Here wil hê jy moet sy woord in hom bewaar. En jy moet hom lees en jy moet hom mediteer en jy moet hom oor en oor vat. Weet jy hoekom? Want die duiwel weet, as jy die woord in jou het, is jy eintlik 'n kragtige wese. Hy wat in my is groter as hy wat in die wêreld is. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Romeine 8:31, as God vir my is, wie kan teen my wees? Dis die woord. Ek het sopas vir jou die woord gegee. Ek memoriseer dit met my kop, met my hart glo ek, en ek spreek dit. Waarvan die hart van vol is, kom by die mond uit. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Ek wil vanmôre vir jou sê, kom ons bewaar die woord in ons harte. Ek bring dit al so baie lank vir jou. Ek hoop jy bewaar dit. Ek hoop jy vertroetel dit. Ek hoop jy beskerm dit, sodat dit deel van jou lewe kan word. Jou asemhaling, wat jy spreek, wat jy sê, wat jy doen, wat jy saai met jou mond, dat dit die woord wees wat in jou hart is. Die Here wil graag binne in jou kom bly. Hou die woord vas. Kom ek bid vir jou. Here, baie dankie vir 'n nuwe dag. Al is dit koud, dankie dat dit warm in ons hart is. Dankie Here dat ons vir Suid-Afrika kan bid. Hierdie land gaan verander, hier gaan 'n herlewing kom. Here, die lig sal oor die donker skyn. Dit sal, want U is die lig, U is die waarheid, U is die lewe. Here, ek bid vanmôre dat U ons land sal seën. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag jy 'n fantastiese dag hê. Weet dat Jesus jou onbeskryflik liefhet en ek verklaar dat jou beste voor lê. Totsiens, tot 'n volgende keer.